Dit gaan oor die lewe van 'n karakter met die naam van Nelly. Nelly is op 'n strand en op die strand gebeur alles. Sy vertel basies haar lewensverhaal en leef haar in sekere dinge in en al wat op die stel is sand, klippe en twee stoele. Dis 'n wonderlike reis van 'n vrou se lewe waar sy 'n taal moet vind, 'n emosionele taal moet vind om reg te kom met al die goed waarmee sy gekonfronteer word en dit is moeilike goed. Daar's baie snaakse goed aan die begin, maar is ook baie sad aan die einde. Maar dis 'n baie mooi stuk. Dit is so mooi geskryf. Die taal is so mooi. Nico het regtig 'n pragtige stuk geskryf. Die taalgebruik is ongelooflik mooi. Ek dink dit is verrykend. Ek dink dit is, mense het vir my gesê dit gaan onder andere oor 'n kind wat sy verloor ook en iemand het na my toe gekom in Pretoria en vir my gesê vir die eerste keer het hulle gevoel iemand verstaan werklik hoe dit voel om 'n kind te verloor. En dit was vir hulle katarsis want hulle kon nie daaroor praat vroeër nie. So ek dink daar's baie goed in die stuk wat mense bring tot 'n tipe katarsis waar hulle goed kan sien van hulle self of van ander mense of mense na aan hulle. En ek dink dit maak jou 'n ryper en dieper mens.